Let's start this video again. Welkom by Zel's Daily Dish. Ek het net 'n bietjie olie in hierdie potjie met 'n onion. Ek het nou eers gesukkel. Apparently trip my braaipan die krag. So I don't know what's wrong with it. Ek hoop nie ek kort 'n nuwe een nie, want ek het nie geld vir 'n ander braaipan nie. Maar nou ja, kom ons braai vir die ui en dan wys ek vir julle hoe maak mens braaikool soos julle gevra het. Jy moet nie vir my kom in die comments en vra, is dit al wat jy kan maak is pap nie. Dis al wat ek het. So dit is hoekom ek pap maak. Mense, raak vir my rustig. Trek dit jou bra en raak vir my rustig. Pap is nie die enigste ding wat ek kan maak nie, but it's all I have. We are blessed and we eat what we have, né? Nee? Ons moet dankbaar wees. So. Moenie my DM's inklim en my aanvat nie, asseblief. Be blessed. Raak rustig. Kom ons braai die ui saam met my. Maar daai onion so bietjie braai en dan wys ek julle hoe maak ek braaikool. Ek wil net vir julle wys, dis 'n gevriesde pakkie braaikool. It be frozen. Hy hoef nie gevries te wees nie, maar ek maak myne nou maar met 'n gevriesde pakkie. Jy kan joune maak met vars kool ook as jy wil. Ek braai my ui heel eers so bietjie, want dit is as ek die braaikool dadelik ingooi saam met die ui, dan voel dit of die ui nog bietjie crunchy is en die braaikool nie. Dit proe gaar en die ui proe bietjie crunchy. If you know what I mean. So kom ons braai die ui net so klein bietjie heel eerste. Hy hoef nie gaar te wees nie, hy moet net so paar minute braai. Jy kan die kool net so braai ook as jy nie 'n ui het nie. Ek gooi nou maar net 'n ui in, want ons hou daarvan. Dan, moet nog nie sout of niks ingooi nie. Gooi eers jou kool in, as jou ui so klein bietjie, soos myne is nou so halfpad translucent. Gooi eers jou kool in. Dit werk beter er in 'n pan as my klein potjie, maar dis nou die enigste een wat ek het, want my ander pot het pap in. So jy lig hom net so. Jy lig hom net. En dan sit jy jou deksel op vir, sê, 'n minuut of 2. Laat hy stoom. No water needed, net daai bietjie olie op jou bodem. Ons gee hom so 'n minuut of 2 en dan wys ek julle, dan roer ek hom weer. Dan lig ek die deksel op. Dan roer ek hom weer. Sien julle? She's wilting. En jy gaan dit doen. Roer deksel tot jou kool nie meer gevries is nie. En tot hy klein bietjie minder is onder in die pot. Do not put water, people. No water. Daai katspoegie olie daaronder is meer as genoeg. Sien julle? Hy is nou halfpad. Sit jy die deksel terug. Laat hy weer stoom en weer kook vir so braai vir so 2 minute. En dan doen ons dit weer. Roer hom weer. Sien julle, ek los hom net so 'n minuut of 2. Dan roer ek hom weer. Dan maak jy weer die deksel toe. Dan stoom jy hom verder. Nou kan jy 'n bietjie sout ingooi. Sout na smaak. Not too much. Ek gooi sommer 'n bietjie spices by. Sommer steak and chops, braai spice, barbecue. Dit wat jy het. En bietjie peper. So 4 shakes. Ek sal lappie hier kry, want hierdie pan, pot, sy hendel raak warm. Nou roer jy dit. Nou los jy hom 2 minute met die deksel af. Dat daai klein bietjie water daaronder net oplos. In between gee hom 'n roer. Jy los hom net laat hy so aanhou braai tot hy gaar is. Ons kan die deksel net so skuins opsit dat daai water nog steeds afgaan, maar dat hy nog steeds bietjie stoom. Los hom laat al daai water uitgaan, dat hy braai. Daar is hy nou lekker droog gekook. Nou begin hy bietjie kleur vang. En vir my magic trick wat hom so lekker kleur gee, botter. En vanaf ek dit begin maak het tot en met nou wat dit amper gaar is, vat dit so 15 na 20 minute max, nie eers nie. Jy moet dit nou maar net dop hou dat dit nie brand nie, want daar is nou geen vochtigheid daaronder nie. Dit is nou net die botter waarin hy nou die laaste 2-3 minute gou-gou bietjie braai. And there you have it, braaikool en pap. Delicious. Kom ek wys vir julle close-up. En dan as hy klaar is, dan sit jy jou deksel op en sal hy verder gaar stoom. Maar daai is klaar gaar, dit is hoe hy lyk en dit is hoe jy braaikool maak. Sien julle nou as ek dish up doen. Dish up dinner with me. Kinders eet nie pap nie. So hulle kry sommer spaghetti en spice. Lekker, lekker. Sissie eet nie die vleis nie, maar sy eet die vet. Boetie eet net die vleis. Ja, ek weet, my kinders is weird. I know. But this is how she's looking. Pap, braaikool, vleisie. Op 'n Woensdag aand. Los my in die comments wat julle eet. Like, comment, follow, share. En mag julle geseënde aandjie hê. Be blessed. Onthou vanaand 7:00 tot 8:00 is my live. Join my asseblief. Any questions kan julle my daar vra. En dankie vir al julle support. Gaan subscribe asseblief op my YouTube channel ook, Zel's Daily Dish. En dan gaan ek môreoggend vir julle live bak. Nie bak nie, tert maak. Want ek het 'n order gekry. My first order. So ja, die wat my môreoggend wil live join 9:00, dan maak ek sommer tert 9:00 live en dan kan julle my any questions vra wat julle wil en dan kan julle sommer sien wat ek doen. Die terte wat ek gaan maak se video's is al reeds gepost, maar dan kan julle sien hoe doen ek dit. Be blessed.